Dit is een van daardie doemvoorspellings wat mense dikwels teekom in die nuus. Die fiskale afgrond wat dreig. Wat is dit presies en hoekom is dit meer as 'n bangmaakstorie? Kirsten van Jaarsveld verduidelik. 'n Fiskale afgrond dreig wanneer 'n land nie meer sy bestedingsvlakke kan volhou nie. Verskeie ekonome meen die Suid-Afrikaanse ekonomie sal binne 'n paar jare by die afgrond aftuimel as drastiese stappe nie gedoen word om die ekonomie op koers te bring nie. Volgens kenners staar Suid-Afrika die gevaar in die gesig, hoofsaaklik weens die toename in besteding aan maatskaplike toelaas en buitensporige hoë staatsdienssalarisse. Ekonome waarsku hulle geruime tyd dat die land die fiskale afgrond nader, en dit blyk nou dat die regering nie die nodige voorsorg getref het om dit te verhoed nie. Minstens 44% van Suid-Afrika se belastinggeld gaan tans aan staatsamptenare. Die staat se salarisrekening, wat op 587 miljard rand staan, is op die oomblik byna 1/3 van die begroting. In Februarie se begrotingsrede is daar bekend gemaak dat maatskaplike toelaas tot soveel as 193 miljard rand in die volgende boekjaar sal beloop. Volgens die 2017-2018 jaarverslag wat onlangs ter tafel gelê is, staan onreëlmatige besteding op 72,6 miljard rand. Dit is reeds 70% meer as verlede jaar en nie alle departemente en entiteite het hulle boeke oopgegooi nie. Die Demokratiese Alliansie waarsku dat hierdie erge onreëlmatige besteding ons net nog nader aan die afgrond sal bring. Ek gesels nou verder hieroor met professor Jannie Rousseau van die Wit Sake Skool. Goeienaand Jannie. Is 'n fiskale afgrond so eenvoudig soos die punt waar staatsdienssalarisse en maatskaplike toelaas die inkomste uit belasting oorskry? Ja, Max, dit is twee aspekte van die fiskale afgrond. Die derde aspek wat ons as die fiskale afgrondstudiegroep saam daarmee beskou is natuurlik die rente op staatsskuld. Wat in die laaste klompie jare so van 2010 af dramaties toegeneem het. En hierdie drie poste beskou ons nou saam om te kyk waar dit alle staatsinkomste gaan opsluit. So net om hierdie land aan die gang te hou, kos ons 'n helselot geld net om die rente te betaal op die skuld wat ons het. Ons betaal geweldig baie rente op die skuld wat ons het. Terselfdertyd het ons 'n staatsdiens wat ons glad nie meer kan bekostig nie. Soos ons gehoor het, beloop staatsdienssalarisse 44% van die regering se. Is dit baie meer as die gemiddelde in die wêreld? Baie meer as die gemiddelde in die wêreld. Ons was 10 jaar gelede op 'n vlak van so wat 33%, net om vir jou perspektief te gee oor hoe geweldig dit oor die laaste 10 jaar gegroei het. Maar ek sien president Ramaphosa sê ons gaan terugsoen toe, so kom ons hoop. Ek wil vir jou vra, hoe het ons hier beland, hier waar ons staan voor die afgrond? Hoeveel skade het die 9 jaar van Zuma ons aangerig? Ek lees dat ons ervaar tans die langste dalende sakesiklus sedert 1945. Staan ons werklik op hierdie afgrond of is daar nog 'n bietjie tyd om te speel? Daar's nie tyd om te speel nie, daar is nog tyd om te draai, maar as ons gaan speel, gaan ons nie tyd hê nie, so ons moet nou drastiese, dramatiese stappe neem om hierdie saak om te keer. Kan ons Zuma blameer hiervoor? Ja, ons kan meneer Zuma blameer hiervoor. Die skade wat meneer Zuma aangerig het, is onberekenbaar groot, beide in die direkte koste, maar natuurlik ook in die indirekte koste. Daar was net geen belegging in die ekonomie nie. Niemand gaan in 'n land belê waar die staatshoof uiters korrup is en korrupsie hoogtye vier nie. Maar ons sit nou met honderde miljarde rande wat gemors is, wat gesteel is deur staatskap en korrupsie die laaste klompie jare. Maar daai krane is nou almal toegedraai, selfs met Eskom en Prasa en al die plekke. Moet dit nie vir ons 'n sin van optimisme gee? Dat alles ons oorleef het met al daardie grootskeepse diefstal. En dit het nou opgehou dat ons dalk 'n bietjie van 'n nuwe dageraad kan sien nie. Max is heeltemal reg. As die krane toegedraai is, gee dit vir Suid-Afrika fiskale beweegruimte. Daarmee saam moet ons nou harde besluite neem. Die kabinet moet ongeveer met die helfte verklein word. Staatsdepartemente moet daarmee saam verklein word. Staatsdienssalarisverhogings moet vir die volgende 5 jaar ten minste tot die inflasiekoers beperk word. Dit kan nie meer ruim bo die inflasiekoers wees nie. Daar moet 'n moratorium op die aanstelling van staatsamptenare wees. Die staatsondernemings moet bekyk word en die wat geen bestaansreg het nie moet eenvoudig toegemaak word of weggegee word. Ons kan nie meer 'n ydelheidsprojek soos SAA bekostig nie. As SA nie wil vlieg of kan vlieg nie, maak die ding toe, dis goedkoper as om te bly probeer. So ons het nou harde besluite
wat ons in die gesig staar en ons verwag van die regering om duidelike leiding daaroor te gee. Ja, ek sukkel altyd om te verstaan as die regering verduidelik hoekom het ons 'n lugdiens nodig, want dit is 'n ydelheidsprojek. Maar as ons kom by die verkleining van die staatsdiens, dan gaan die dame wat ons net nou hier gehad het en haar groep baie hard skree oor soveel mense in die staatsdiens wat hulle werk gaan verloor. En ons sit met 'n verkiesing. So ek neem aan ons gaan niks van hierdie goed sien voor April en Mei volgende jaar as ons 'n verkiesing het nie. Nee, natuurlik. Tussen nou en Mei volgende jaar is Suid-Afrika in 'n verkiesingstoestand. Daarom is ek ten gunste daarvan dat die verkiesing vervroeg word sodat ons dit agter die rug kan kry. Natuurlik kan jy die staatsdiens baie effektief verklein deur net 'n moratorium op aanstellings te plaas. Dis baie eenvoudiger as om vir huidige amptenare te probeer ontslaa raak. Hou net op om nuus aan te stel. Nou terselfdertyd sal die regering dan na 'n bureaukratiese ooraanbod moet kyk. Op die oomblik wat ook al in Suid-Afrika gebeur, probeer die regering reguleer en hierdie fokus op oorregulering sal heeltemal moet verdwyn. Dink jy die praatjies van grondonteeneming sonder vergoeding het geweldige skade aangerig aan die ekonomie en vertroue in die ekonomie? En kan ons hoop dat na die verkiesing dat ons meer sekerheid gaan hê en dit dan sal verdwyn? Ja, Max, jy is heeltemal reg. Die praatjies oor onteiening sonder vergoeding het definitief groot skade aangerig, want die vraag is, hoekom sal dit net tot grond beperk word? Kan dit pensioenbates wees? Kan dit spaargeld wees? Kan dit enige eiendom wees? Kan dit enige bates wees? Daar is 'n groot mate van onsekerheid rondom onteiening sonder vergoeding en daarom vind geen belegging op die oomblik in Suid-Afrika plaas nie. As ons duidelikheid kan kry oor die omvang van onteiening sonder vergoeding, sal dit help om belegging in die ekonomie te stimuleer. As ek nou vir jou 'n foon aangee en ek sê vir jou Tito Mboweni is aan die ander kant, wat sal jy vir hom sê wat moet in die mediumtermyn begrotingsrede wees van die 24ste? Max, as ek net op 'n ligte noot mag sê, ek en meneer Mboweni het saam by die Reservebank gewerk. Hy was die president en ek was 'n amptenaar daar. En wanneer hy my ook al gebel het, het ek opgestaan en met hom gepraat. So die eerste ding wat ek sal doen, is ek sal opstaan. Maar natuurlik die belangrike ding wat daar in die mediumtermyn begroting moet wees, is die uitvoering van meneer Ramaphosa se aankondiging van 'n stimulusplan vir die ekonomie. Ons het baie hoë verwagtinge daaroor. Wat ek persoonlik baie graag in die mediumtermynbegroting wil sien, is 'n aankondiging dat die regering in die vervolg net voertuie sal koop wat in Suid-Afrika vervaardig is. Ja. 'n Student van my het onder my leiding navorsing hieroor gedoen. Sy naam is Lourens Weyer. En Lourens het bevind dat as ons dit gaan toepas, sal dit ons ekonomiese groei eenmalig met sowat 1,2% stimuleer. En dit sal ons plaaslike besteding met ongeveer 36,8 miljard rand per jaar stimuleer. Dit is 'n baie eenvoudige besluit wat môre geneem kan word, in die MTBPS aangekondig kan word en onmiddellik toegepas kan word. En dit gaan baie goed vir indiensneming wees. Dit gaan die ekonomie onmiddellik stimuleer. Maklik en vinnig klink dit vir my. Maklik en vinnig. Professor, baie dankie. Ons is net hierna terug.